Van boer, loop ik hier mijn aarde. Goeiedag vrienden, mijn naam is Tian Tron, de schaalboer in die harkie van die Groot Karoo. Na aanleiding van een videoopname wat ik verleden naweek op sociale media geplaas het, waarin ek die situasie van ons als primaire producenten binnen die markomgeving aan u probeer verduidelik het, en ek letterlijk duisende reacties van reg oor Suid-Afrika ontvang het, en ook een klomp vraag daarmee saam, wil ek graag sommige van daardie vraag nou probeer beantwoord. Eerstens is daar baie verbruikers wat by my wil weet, Tian, waarom kan ons nie as eindverbruikers skaapvleis direct by julle as boere aankoop nie? Die antwoord kortliks. Eerstens, vleis is een bederfbare product. Wat betekent dat jy op een gezonde en hygiënische manier daarmee moet omgaan en ook moet seker maak dat die koue ketting nie gebreek word nie. Nou nie alle plase en alle boere beskik oor die nodige infrastructuur om dit dan op so'n manier te verwerk om dit aan u as die publiek beskikbaar te stel. Ten tweede is het belangrijk om te weet dat daar is bepaalde gezondheidswetgeving in Suid-Afrika in plek wat ons as primaire producente as ook ander verwerkers verbied om grootmaat handel te drijf met wat bekend staan as ongemerkte vleis. Nou abattoirs, wat geregistreerde abattoirs is, bekom een rolmerk. So wanneer hulle dan hierdie betrokke karkasse slag, bemarkbare vees slag, dan bring hulle hierdie rolmerk op die karkas aan. En daardie rolmerk bevat dan bepaalde inlichting wat vir jou as 'n verbruiker dit moontlik maak om 'n paar goed te doen. Onder andere maak dit na speerbaarheid moontlik. Die inlichting op daardie rolmerk sal dan vir jou aandui in watter omgeving, by watter abattoir daardie betrokke karkas geslag is. Hy gaan ook vir jou 'n aanduiding gee van die gradering van daardie karkas, as ook gaan hy vir jou die versekering gee dat daardie karkas 'n bepaalde gesondheidstoetsing deurloop het en dan wel geskik is vir menslike gebruik, so jy kan met gemoedsrus dan daardie vleis eet en gebruik. So dit in kort die rede waarom ons as primaire producente, as boere, nie op 'n groot skaal die balk van ons produksie direct aan julle as die eindverbruikers kan lewer nie, maar wat ons gebruik moet maak van die sogenaamde wettige kanale wat dan abattoirs en slaghuise insluit. Nou goed, ek gaan probeer om 'n tweede vraag te antwoord en dit is, Tian, wat is die billike prys wat ons moet betaal vir skaapvleis? Wanneer jy as verbruiker 'n som wil maak om te bereken wat is 'n billike prys wat ek vir skaapvleis moet betaal, vriende, is dit belangrik dat ek eerstens dit weer onder die aandag moet bring en ek kan dit nie genoegsaam beklemtoon nie. 'n Effektiewe, koste-effektiewe en 'n volhoubare manier van skaapvleis koop is nie om die uitgesoekte diersnitte in slaghuise te gaan koop nie. Die volhoubare en koste-effektiewe manier van skaapvleis aankope is juist wanneer jy gaan en jy gaan koop heel en halwe karkasse aan. So die som wat ons maak, moet ons maak op grond van aankope van heel en halwe karkasse, opgesaag en miskien tot 'n sekere mate verwerk, soos wat jy en jou slagter dit ooreenkom. Nou 'n vertrekpunt om hierdie berekening te doen, is noodwendig die prys wat die boer by 'n abattoir in 'n spesifieke omgewing binne 'n bepaalde week sou kry vir 'n slaglam of 'n groot skaap aan die hak. So doen die moeite en gaan bepaal wat betaal karkasse in die betrokke week waarin jy jou slagding wil koop vir boere by die abattoirs vir lammers of groot skaap aan die hak. Is nie te moeilik nie. Jy kan ingaan op die RPO se webtuiste, is maar een plek waar hulle weeklikse markverslae aanbied. Andersins maak kontak met 'n boer, bel 'n abattoir. Daar is 'n veelheid van opsies wat jy as verbruiker kan gebruik om die markprys wat abattoirs aan boere betaal te kan bepaal. Dan, om die berekening verder te neem, sit ons 5% by dit wat boere by die abattoirs ontvang. Daardie 5% is dan 'n marge wat die abattoir by die karkas byvoeg. Nou tradisioneel kon karkasse abattoirs sinvol besigheid, winsgewend besigheid doen met dit, met die opbrengs wat hulle maak uit die 1/5 van die skaap. Wat dan nou insluit die afval sowel as die vel. Maar wat nou gebeur is dat die prys van velle ook baie fluktueer. Soos die afgelope tyd het ons 'n reuse daling in die prys van velle gesien. Met ander woorde, die opbrengs vir die abattoir is nou te min en daarom moet hy 'n marge op die karkas ook vra. Dan kry ons 'n bedrag. By daardie bedrag moet ons 'n verdere 15% byvoeg wat dan nou bekend staan as BTW wat die owerheid ingevolge wetgewing hef. So nou kry jy 'n bedrag waarvoor die abattoir die betrokke karkas aan die kleinhandel beskikbaar stel, die slaghuis of dan nou vir die supermark. Dit is dan die bedrag waarvoor die
karkas in die slachter se koelkamer aan. Nou, na degelijke gesprekvoering met een verscheidenheid van slaghuise en slaghuiseienaars, is het duidelijk dat een slaghuis sinvol winsgevend kan bestaan met een bruto marge van in die omgeving van 20% op heel en halve karkasse. Dit varieert, sommige slaghuise het 15% marge, ander sê hulle kom weg met 10% marge. Goed vrienden, om dan op te som. As jy dus gaan en jy bepaal die prijs van een slaglam aan die haak binnen een betrokke week by een specifieke abattoir en jy voeg daarbij een percentage van 45%, behoort dit vir jou een indicatie te gee van wat jy veronderstel is om te betaal een redelike en een billike prijs vir jou skaapvleis binnen in die kleinhandel. Het sy dan ook by die slaghuis, het sy by die supermarkt, het sy by die padstal of by die boer direct vanaf die plaas. Het is belangrijk om te noem dat indien jy in een area woon waar daar nie meer met skape geboer kan word nie en waar skaapvleis nie meer geproduceer kan word nie, dan gaan het noodwendig beteken dat daar een logistieke koste ook binnen in die prijs ingebouw sal moet word. Maar niet te min, ek wil weer een beroep op eers verbruikers doen. Kom ons wysig ons verbruikerspatrone. Kom ons leer onszelf, ons leer ons familie, ons leer ons vrienden om eenmaal of tweemaal per maand te gaan, vast te stel wat is die prijs van skaapvleis aan die haak, ons doen ons berekeningen en ons gaan koop vir onszelf een heel of een halve lam. Ons verpak onszelf, ons sorg dat daar skaapvleis in ons vrieskas kom, dat daar choppies op ons kole kom, dat daar skenkels in ons potte kom en dat daar een skaapbout in die oor kom. Dit is die rechte ding om te doen. Hy staan op vir een nieuwe begin, een tijd wat als niet maak, met cultuur van sy eie, gegrond in sy gene, en een hoop vir nieuwe begin. Hy vraag vir een nieuwe begin.